Alright, I is are back. Did you miss me? Yes. Ek was net byvoorbeeld ja. Nou is ek klaar op pad. Ja. Ai, mense. Hoe sukkel 'n mens dan so? Weet jy? Ai. Nee man. Die draad is nou baie lollerig. Ja. Ook ek. Alright, hy moet maar so skeef staan, my broer. So, ek weet my vingernaels is lank, ek gaan dit net nou knip, net hierna, hoor. Maar anyway, ons moet nou hierdie outjies loskry hiersoos. Verstaan, Jace? Anyway, as iemand vir my kan comment en sê as dit goud is hierdie. I would love to know. Want dan is ek skatryk. Lol. Kyk, ons maak hierdie outjies los. As jy al ooit wil gesien het hoe lyk dit binne na 'n hardeskyf. Sal baie interessant is wees is jaas. Lol. Ja, die mense sê jou kop raas. Ek weet. Okay, gaan ons mense ses skroefies. Alright. Amper daar, amper daar. Amper daar, waar is dit styf? That's what she said. Sê vir jou, ek sê vir jou. Jy moet nou net nie soos freaking poisonous mercury uitspat of iets nie. Haai, kyk, is 'n mooi wiel. Interessant. Metaal. Dis voel soos plastiek, maar is metal. Anyway. Oh, I did not mean to do that, but now we can see what the hell's inside you. Ek wil nou die skroefies uithaal. Jessie, wie jy. Kan jou nêrens vat nie. Maar anyway, as iemand 'n engagement ring soek, hier is vir jou 'n lekker thumb engagement ring. Oh. Baie interessant. Ja, yes, dis is 'n weird ligte metaal. Baie weird. Miskien is dit stainless steel, ek weet nie. En dan what the? Lyk soos oorbelle vir daai Egiptenare. What the fudge, man? So jou data is nou hier op. Dis 'n baie weird tipe metaal. Baie weird. So hierdie ouetjie, hy gaan nou so. Bzzz, dan lees hy jou data. Bzzz, piep, bzzz. As jy mooi kan kyk, daar is sulke haartjies daarop. Nee, sulke haartjies. Nee, die is, hy sê, hallo. Bzzz. Sorry, julle, my kop raas. So ek weet nie wat, okay, hier is net ook 'n weird tipe alloy plastiek. Dis my toe nie daarom. Maar hierdie gaan ek hou, hier gaan ek nie frisbee speel op die beach. Decapitate iemand nie meer. Kan 'n wapen wees. So, dit is the inside of a hard drive, my bro. It's full of emptiness. Like in my brain. Iewers hierso was 'n magneet. Ja, hierdie ding het heavy magnetic. So ek neem aan al die data hierop spin hier na toe in 'n hoekie. En dan kom hierdie ouetjie en hy soos woep, zoep, hy zoep die data op. Vang jy? Jokes. Ja, ek weet nou nie, ek meen, nou wat nou? Is die video nou klaar? Of wat nou? Soek julle grappies? Kan ek hierdie scrap metal toe vat? Miskien kan ek 13 sent kry vir dit, ek weet nie. Woep, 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 woep. Whoa, that's a weird material. Anyway, that is weird. That is baie weird material. Kyk, hier gekom uit China uit. Dit staan op die ding made in China. Dis al die China manne se afdroogdoekies wat hulle hier fyn gemaal het en hier opgesit het. So ja, that's the inside of a hard drive, folks. Hier is nog een laaste skroef. Of course sal ek nie die regte size hê nie. Jenna. Check al die skroefies wat hier binne is. Die hard drive. Check hierso. Al hierdie skroefies. That's crazy, my bro. So daar was nou die laaste skroef. Wat is? Die ding is, ja, hierdie ding is 'n strippie magnet, maar hy is heavy sterk. So jy moet 'n magneet soek. Jy kan hom kry, hy is hier drom. Maar ja. Wat is dit hierdie, weet? Dis genuine die weirdste materiaal hierdie. Dis soos 'n koue materiaal tipe. Ek hoop nie dis poisonous nie. Daar kry ek hondsdol uit. Jokes, jokes, jokes. Ek het dit klaar. Ek kan nie hondsdol uit tweekie kry nie. Woef, woef. So is 'n drommie langs my as jy nou wil weet. Daar's actually 'n QR code. No freaking way. Daar's 'n QR code. Hierdie hard drive is soos 30 jaar oud. So 'n QR code is al so oud. Who the freak? That is nuts, man. Moet ons nou hierdie ding terug aan mekaar sit? Miskien werk hy. Hey Ruben, jy lag seker nou lekker. Jy lag nou lekker. Check out. Daar's 'n QR code. En hierdie ding is genuine 25, 30 jaar oud. Ek weet QR codes is al so lank terug al uit nie. Daar's actually 'n QR code hier binne-in. Check out, as julle kan sien hier binne-in. Daar's 'n QR code daar binne. Check out. En daar is soos 'n tipe glas. Of ja, dis soos, ek weet nie, what the fudge, my bro. Nou wat doen, ai nou. O, hier kom die ding uit. Nou wat doen ek nou met hierdie hele ding? Ek het twee QR codes op. Een ingegraveer en die ander een op 'n sticker. Hierdie kamera is so cheap soos Tanzaniese weet jy wat nie. Ja, ek weet nou nie wat, hoe haal ek nou die ding hier uit? No idea, bro. Ek gaan gou die hamer kry. Anyway, spinner, rosy, my bro. So yeah, that's how you open up a hard drive. I hope you guys found that very educational. Please do not report me to the mental institution. And if you like the video, don't subscribe. Do not leave a comment. Do not like it. Give it a thumbs down. And hou die blink aan bo, boys. Alright. If any of you guys want any of these things, you can't have it because it's going in the bin. Alright, geniet die dag hoor.